vooruit van Boland. Fikster wat gooi nou wat hom mooi gerank deur te hulle maas en is Boland vier wat kom. 4 uit. Met 'n dryfmaakbeweging van die lyn staan af. Boland lyk baie gevaarlik. 4 uit. Goeie momentum aan die kant van Boland. Nou moet die bal beskikbaar gestel word, maar nog steeds is dit die voorspelers van Boland wat woel. En dan word daar oorgetuig. Boland wat die eerste baie bedrywig in die openingsminute van die wedstryd. En hier kom SWD. Hy kry die aangeef weg is. Probleme vir Boland. Ja, Amazon. Akstellig liewer. Baron, vinnige tikskoppie, ingedryf deur die plaasvervanger Gerard Bester. Wie Baron kry van losper, hy is in die plek van Dua. Sit Baron Jansen, val die voordele en aan. Nou sit Boland wat bietjie ritme kry en skoppers! Hy stuur die linkervleuel Williams weg. Uitstekend gedoen. En as jy ervaring van Jacqueline Jansen en 'n goeie skram, Boland sterk skram, word hard gewerk. Die druk is te groot. Val hulle die spasie aan. Op dit is dit Jooste. Uitstekend gedoen. Almagtig. Laas en kan net beskikbaar maak. Ja, hy doen. En hulle verander van rigting. Maar SWD wat bewus is van die man val die bal toe. Stadig kom hy uit. But I lost scrum. In die hand van een van die voorspelers nou kom hier ondersteuning by. En Boland in besit. En die spasie oorkant. SWD nog steeds onder groot druk die bal teruggewen deur Boland. Dis Stalo Maas. Daar's manne oor aan die diskant. Daar's spasie.